Goeiemôre my graad 10. So vandag se datum is die 18de Junie. Dis ons 21ste les. Dan is ons in ons werkboeke bladsy 51 en ons doen vandag nou die isometriese sirkel. So daai bladsy lyk soos hierdie ene. Hierso sy. So ons gaan nou daai enetjie doen en dan gaan jy daai ene, ons skiet daar so. En dan gaan jy hierdie enetjie self doen. Oké. Okay. So dit is bladsy 51. Ek gaan net hom vandag met jou doen en dan gaan ek probeer die ander les om die hele bladsy 52 te doen sodat ek eventually hierdie bladsy ook kan inneem die week volgende week. So ja, julle, elke week werk elke keer bietjie saam met my. So ons isometriese sirkels. Ja. Voordat ons kan verder gaan in die boek, moet ons eers kan isometriese sirkels kan teken. So, op jou kubus, wat jy nou gaan sien op bladsy 51, gaan jy 3 sirkels moet teken. Hoe mense doen is, jy moet die stomphoeke identifiseer en jou skerphoeke identifiseer. En dan gaan jy 4 sentrale punte kry van waar af jy jou isometriese sirkel gaan intrek. Die isometriese sirkel gaan 4 dele hê. Baie soos, maar soos die ellips het ook 4 dele gehad, maar is glad nie so baie stappe soos die ellips nie. So moet nou jouself nou nie skrik in 'n ander bloedgroep in nie. Dan gaan ek julle gaan afskuif, dat julle die volle kubus kan sien wat ek hier op die bord het. Ok. So as jy nou derdehoeks ortografiese projeksie na hierdie kubus kyk, derdehoeks beteken jou vooraansig lê van hierdie kant af, jou regteraansig van daardie kant af, en dan van bo af is dit jou boaansig. As dit die eerste hoeks ortografiese projeksie is, dan lê jou vooraansig van daardie kant af, jou linkeraansig hierso en jou boaansig van bo af. Jy moet die verskille ken tussen jou derde hoeks en jou eerste hoeks. Ons gaan nog by dit uitkom. Sover het ons in graad 10 nog net gewerk met ons derde hoeks ortografiese projeksie en ons gaan nog voortgaan met dit in hoofstuk 5. Soos ek gesê het, jy moet jou stomphoeke nou identifiseer. Ek gaan weer 'n vryhand demonstrasie vir jou doen. Ek gaan hierdie projektor gebruik nie. So jou stomphoek beteken dis die hoeke wat die grootste oop is. So hierso, ons gaan nou eerste derde hoek ortografiese projeksie die vooraansig doen, né? So dan hierdie hoek hierso, dit is jou eerste stomphoek wat jy identifiseer. Dan daai hoek daar, die teenoorstaande hoek is ook 'n stomphoek. Sien julle wiskunde is regtig belangrik. Ons mense gebruik dit oral. Sonder dat mense vir jou sê wiskunde is nie belangrik nie. So jy moet jou 2 stomphoeke identifiseer. Dan gaan jy nou met 'n liniaal gaan. Van hierdie punt af gaan jy vir jou lyn intrek na daardie punt toe. So. So uit jou stomphoek uit trek jy vir jou daai lyn daarin. OK? Dan weer dieselfde stomphoek. Jy gaan vir jou lyn van hier af intrek, soontoe. Demonstrasie mense, demonstrasie. OK. Dan jy nou daai 2 lyne daar. Dan gaan jy na jou teenoorstaande stomphoek wat hier lê en jy gaan trek vir jou van hierdie punt af na daardie punt gaan trek jy vir jou lyn in. So stop. Right? Van hierdie punt af, van jou stomphoek af na hierdie punt hierso. En trek jy vir jou daai lyn daarin. En dan sal julle ook sien jou skerphoek. Ek gaan nou trouwenskalle kyk vir julle. Hierdie is 'n skerphoek. Hoe weet ons dis 'n skerphoek? Want hy's kleiner ook as hierdie hoek. En sy teenoorstaande hoek gaan ook 'n skerphoek wees. Alraai. So dan gaan jy nou en jy gaan 4 sentrale punte kry op jou isometriese blokkie som. Right, so jy gaan hierso punt sien. Dis jou eerste punt wat jy gaan gebruik. Jy gaan daardie punt gebruik en jy gaan hierso waar jou lyne nou kruis, gaan jy 'n punt identifiseer en jy gaan hierso vir jou 'n punt identifiseer. So jy gaan 4 sentrale punte kry vir jou isometriese sirkel. Dan gaan jy nou gaan en jy gaan jou passer gebruik. En van jou stomphoek af, maak jy jou passer oop. So jy sit jou passer se skerppunt neer en maak jou passer oop na daai punt toe daar, sodat jy hierso 'n boogie kan intrek.
So van daardie punt af tot by daardie punt gaan jy 'n gedeelte van jou isometriese sirkel intrek. Dan van daardie punt af sit jou skerppunt neer. Jy maak jou passe oop na hierdie punt toe of na daai ene toe en jy trek vir jou daar 'n gedeelte in. So dis die groot gedeeltes van jou isometriese sirkel. Die klein draadjies gebruik 'n mens by die skerp hoeke se punte wat jy hier gekry het. Jy gaan nie nou jou passe daar neersit nie. Nee, jy sit jou passe hier neer. Met jou potlood maak jy hom oop tot by hierdie punt en jy trek vir jou 'n boogie in daar. Dis baie belangrik dat jy dit onthou. Hierdie punt wat jy hier kry, dis hoekom jy daai lyne moes intrek, is om hierdie punt te kry om met hom te kan werk. So die punte wat jy hier opgekry het wat jou lyne kruis, dit is jou skerp draaihoek. Jy moet hierdie punt vir daai draadjie gebruik. Jy kan nie daai punt vir daai draai en diene vir daai nie, want hy's nie 'n stomphoek nie. Hy is 'n skerp hoek. Skerphoeke werk anders. Dan gaan jy na daai punt toe, sit jou passer se skerp punt daar neer met jou potlood, van daar af trek jy vir jou boogie in. Dit is belangrik om kyk daarna dat jou isometriese sirkel mooi hier by mekaar uitkom. Mooi daarby uitkom. En daarso is nou jou isometriese sirkel. Wanneer ons by die ander werk kom, gaan ons nie vir jou 'n blok gee nie. Nee. Ons gaan nie vir jou sentrale lyne gee nie. Nee. Jy gaan self 'n blok gaan moet intrek isometries. Dan gaan jy self 'n sentrale punt moet intrek, jou sentrale lyne wat jy jou blok in 4 dele opdeel. En dan gaan jy self weer moet identifiseer jou twee stomphoeke, hulle is teenoorstaande van mekaar, jou twee skerphoeke teenoorstaande van mekaar. En dan kan jy jou 4 sentrale punte kan gaan kry sodat jy jou isometriese sirkel se 4 dele kan intrek. En die rede hoekom hulle vir jou nou op 'n kubus gee is, hulle gaan vir isometriese sirkels nou insit in jou volgende isometriese sketse. Hulle kan of so op jou vooraansig lê of op jou regteraansig of op die boaansig. Jy sal sien ons is nou agterop werk. As jy agterop kyk, sal jy sien daar is klaar, daar's 'n muur wat ons moet weer teken. OK. So en hy het 'n isometriese sirkel in. Nou, as jy gaan kyk na jou boaansig, kom ons doen hom gaga. Ek gaan nou weer vir jou verduidelik want ek weet hierdie is dalk bietjie net en dis julle is dalk nog nie mooi by met dit nie, so kom ons doen dit gaga weer. OK. So wat doen jy? Hier's ons nou jou isometriese blok, jou sentrale lyne in met jou 4 dele. Dan gaan jy identifiseer jou stomphoeke. Hier's ons 'n stomphoek. Daar's ons 'n stomphoek. So dit is wat jy gebruik. Stomphoeke is hoeke wat groot oop is. Hulle is mos obviously groter as die twee hoeke. So daai twee gaan ons skerphoeke wees. Dit is belangrik dat jy dit kan raak sien. Dan gaan jy weer van daardie punt en jy gebruik jou sentrale lyne om jou lyne te kan intrek dat hulle mooi kruis oor mekaar. So daar's ons daai lyntjie. Dan van hier af na daai ene toe daar. Stomphoek, van hierdie stomphoek na jou sentrale lyn, trek jy hom oor soontoe en daar kry jy jou lyn. Daar is jou skerp hoek se punt om jou skerp draadjie in te sit. Hierdie stomphoek, trek jou lyn oor na jou sentrale lyn, kry jou punt vir jou skerp hoek se skerp draadjie. Nou weer eens, jy gebruik jou stomphoeke vir jou groot draaie, want jou stomphoeke maak groot oop. Julle kan aantekeninge maak op julle papier, nê, want dit is waarvan jy sal sien daar is nie 'n blokkie wat ek hierdie merk nie. So jy maak vir jou aantekeninge. Gaan skryf, kry 4 sentrale punte. Skryf vind eerste, sien, kyk of jy eerste jou stomphoeke kan kry, dan jou skerphoeke. Dan gaan jy met jou passer, sit jou passer se skerp punt daar neer op jou stomphoek. Maak jou passer oop. Hulle gee nie vir jou afmeting nie, so van daar af maak jou passer oop met jou potlood tot daar en jy gaan trek vir daai groot boog daarin vir jou stomphoek vanaf hierdie kant af, nê? Dan teenoorstaande stomphoek, daai punt, maak jou passer oop tot op die sentrale punt daar sodat jy jou boog kan intrek. Dan gaan 'n mens na die skerp hoeke toe
Hier is jou sentrale punte wat jy gekry het deur jou stompboeke te gebruik het. Baie belangrik, want dis waar jy verkeerd gaan. Jy gebruik hierdie punt om die skerp draadjie in te sit. Hierdie punt is vir hierdie draadjie hierso. Hierdie punt is vir die naaste draadjie. Jy kan nie die teenoorstaande punte gebruik nie. En daar is ons nou jou isometriese sirkel vir jou bo-aansig. Nou gaan ons na die regteraansig toe. Weereens, gaan, identifiseer jou stomphoeke. Nou gaan ons om ander kleuries op. Daar is ons 'n stomphoek. Hier is ons 'n stomphoek. Jy sal sien, al jou stomphoeke het hier by mekaar gekom op jou kubus. Die ander, die skets langs hierdie ene, is hulle so 'n bietjie uit mekaar uitgehaal. Maak nie saak nie, jy gaan op elke isometriese blok jou isometriese sirkel op die blok intrek. So daarso, stomphoek daar, stomphoek hierso. Dan vat jy jou liniaal na jou sentrale lyn toe. Trek vir jou daar enetjie in, stomphoek, tot by jou sentrale lyn onder toe. Right. Dan gaan jy na die ander stomphoek toe, gaan na jou sentrale lyn toe. Daar kruis hy, daar het jy jou volgende punt vir daardie skerp draadjie by jou skerp hoek. Van hier af, na jou sentrale lyn toe, soekie. Gaan. Skies julle. Okay. En dan kry jy daai senterpunt daarsom. Nou gaan jy weer met jou passer. Met jou passer. Vanaf jou stomphoek, maak jy jou passer oop met jou potlood tot by jou sentrale lyn. Jy trek jou groot boog in. Okay. Dan gaan jy aan die ander kant, skerp punt hier van jou passer, met jou potlood maak jy hom oop. En jy trek vir jou daai draai groot ene hierso in. Jesus, dit lyk my wild. En dan hierdie senterpunt wat jy hier gekry het by jou skerphoek gedeelte, onthou die naaste punt vir jou klein draai. Naast hierdie punt is daai draai. Hierdie punt, daai draai. Jy moet dit maar gaan leer. Soekie. Want hierdie punt, ag, ekskuus julle, dit is my kat. Sy dis bietjie laat in die aand en dan wil sy nou weet nie, vryerig raak met 'n mens. Right. En dan daai punt vir hierdie skerp draadjie hierson. En daar het jy nou 3 isometriese sirkels op jou kubus. So dis baie belangrik dat jy isometriese sirkels moet kan trek vir die volgende werk wat ons gaan doen. Nou die volgende werk gaan jy sien, gaan jy 'n isometriese skets hê. Ons gaan nou die basies 'n seskant teken. Ek dink dit is 'n seskant, nê. Ek gaan kyk hierso. Ja. Ons gaan 'n seskant teken. So ons gaan weer hulp aansig gebruik. Ek sal vir julle weer wys die volgende les. Ons gaan 'n hulp aansig teken en dan gaan ons van hom af gaan ons weer 'n boks teken. Okay. En dan gaan ons bo op die boks gaan ons weer isometriese blok intrek volgens die deursnee van die sirkel wat ons gee en dan gaan ek vir julle weer wys hoe om die isometriese sirkel bo op hom in te teken. So ek hoop julle verstaan, die isometriese sirkels is eintlik nie so moeilik nie. Solank jy weet waar jou stomphoeke, en die stomphoeke kan identifiseer, jy moet weet hoe groot is jou skerphoeke, hulle is altyd teenoorstaande aan mekaar, en al vangplekkie wat hierdie maar het is, daai punt moet jy weet, jy moenie die punt vir daai kant draai gebruik, dit gaan nie vir jou uitwerk nie. Jy moet hierdie punt, die naaste die skerp punt, skerp draaitjie, so ek sê dis die skerphoek omdat jy skerphoek hier so het, so jy gebruik die naaste punt vir jou skerp draai. So ja. En dan asseblief, jy kan nie net die kubus doen nie. Daar's mos een langs hierdie enetjie op hierdie bladsy. Daar's 2. Dis die onderste bo. Ja. So daar's 2 wat jy vir my moet doen. Jy moet al 2 gaan voltooi. Jy moet verstaan hoe isometriese sirkel te kan teken voordat ons die een agterop aanpak. So volgende les doen ek die ene met jou. En dan gaan ek hierdie bladsy ook inneem. Ek het mos nou dit vir julle gesê. Ek hoop julle het reggekom met die ander werk wat ek vir julle gegee het. Ek het mos net al gekry van julle hierdie les sien. So ja. Okay julle. Dis dan al vir vandag. Net daai. Dis basies 6 isometriese sirkels wat jy moet doen. Maak notakies, skryf goedjies by, want dit is jou leerwerk. Alraai. Lekker dag julle.